Nuwe geheime, groot drome en 'n hartseer afskeid. Diepe Water se week van 1 tot 4 September 2025 beloof drama wat jy nie mag mis nie. Hallo almal, ek's Jock van TV Praatjies en welkom by nog 'n voorskou van Diepe Waters. As jy lief is vir Diepe Waters, onthou om in te teken en die klokkie te druk sodat jy geen episode mis nie. Kom ons kyk wat hierdie week gebeur in Diepe Waters. Maandag, 1 September, seisoen 3, episode 193. Gys het groot nuus vir sy kinders. Intussen maak Henry, Letty en Tannie G planne om Penny te laat doop. Die Viljoens word die middelpunt van almal se aandag en dit bring heel wat opwinding saam. Wat is jou gevoel oor die Viljoens? Laat weet my in die kommentaarafdeling hieronder. Dinsdag, 2 September, seisoen 3, episode 194. Swarts en Swart sien 'n blink toekoms nadat die Viljoens aansluit. Zelda bied vir Sanet iets aan wat haar lewe kan verander. Nou is 'n mens eers nuuskierig. Wat voer Zelda nou weer in die mou? En Letty kry nuwe hoop dat Penny se doop werklik gaan gebeur. Woensdag 3 September, seisoen 3, episode 195. Dis 'n swaar dag. Bianca se begrafnis word gehou. Gys kies om alleen te rou, maar Sanet se kop loop oor van nuwe sake-idees. Ons weet hoe goed dit vir Letty verloop het. Is dit dalk die iets wat Zelda aanbied? En Lucas maak 'n groot besluit. Hy vertrek Spanje toe. Dink julle Renée gaan saam of gaan sy bly? Donderdag 7 September, seisoen 3, episode 196. Die spanning loop hoog wanneer Jacques en Skalk glad nie op dieselfde bladsy is nie. Carla droom dat Sanet en Fourie gouer as verwag sal trou. Zelda hou glad nie van die idee dat Sanet die Skinvestment tak in Linden tot nuwe hoogtes wil bring nie. Hang seker net af wat die nuwe hoogtes is. Maar met Sanet is dit heel waarskynlik weer iets waarmee sy oorboord wil gaan. Dit is hierdie week se voorskou van Diepe Waters. Wat dink jy? Gaan Sanet se groot planne vir haar geluk bring of net meer vyande? Laat weet my in die kommentaar. Onthou om die video te like en om in te teken vir nog meer voorskoue en updates. Tot volgende keer.